is vandag, dit is nou op hierdie oomblik my laaste, dit is my official soos laaste outing wat ek gou uit die huis kon hardloop en my kar klim voor lockdown. En ek is so verras met soos die gevoel wat ek op die stadium beleef, want ek denk met COVID en alles wat gebeur op die oomblik, almal doen bietjie soos 'n self-evaluation, soos waar, hoe dankbaar is ek, wat het ek alles. Maar toe ek in die rolstoel was, toe ek in, met die rolstoel was het alles van soos die grootste droom gewees, soos een dag, nee, gaan ek my kar kan klim en ek gaan net kan ry en ek gaan kan doen net wat ek wil en ek gaan my vryheid hê. Ek gaan nie permis nodig hê en ek gaan nie hulp nodig hê nie. En om te kom bestuur traffic was soos my droom. Is nog steeds, ek love traffic, I don't mind it all. En dan raak mens gewoond aan jou blessings en ek sit nou in die kar en ek is so dankbaar om te kan ry en te kan besef yes, jy weet, jy kan ek ry en om te besef van 12 uur af, that's done. Die punt is, ek denk net, het is amazing hoe vinnige mens vergeet wat ons alles het en met COVID en hoe ongelooflik tragies dit is en erg dit is, is daar goed om te leer. Dus dat alles, ek het al geleer, met alle seer, met alle dinge wat roof is, daar is altyd iets om vir, soos wat jy kan uitneem uit dit uit. As die mens daar sit jou as die vat en ontleed, daar is altyd iets beautiful daar uit. Ek is net vandag so dankbaar, ek ry nou voorby jou huis, toe ons uit die complex ry waar ons is, en ek sien families mekaar druk en huil en afskeid neem en ek neem aan hulle gaan hulle respective huise toe om te gaan lockdown en ek sit daar en ek wil begin huil want ek hoe dankbaar is ek dan om te weet ons het mense wat lief is wat veilig is, ons het 'n plek om te gaan lockdown. Dis amazing tussen al die chaos, die goed wat ek sien waarvoor ons so dankbaar kan wees. Ek dog ek deel dit met julle, ek hierdie gevoel herinner my baie soos wheelchair days, want soos eendag gaan ek weer kan uitgaan. Ja julle, ek gaan glad nie sukkel met social distancing nie, ek meen ek is mos totally nie 'n sosiale persoon nie, ek hoor die mense om my nie, ek sosiaal. Anyway, we can do this, let's kick some ass. En ek dink in hierdie tyd is net dankbaar vir alles. Kan julle die rye om te kom kos koop vir pick and pie. It's pretty cool, want check hoe om en is like weer stone weer legit apocalyptic. Amazing actually. Sis, oh, wat gesig ek? Don't touch the face. How do I not touch the face? Rarig. Ek het nie genies daarin nie. Anyway. Dit was amazing. Julle die rye om in te kom. Ek sal eers so gaan research doen oor hoekom is dit dat jy tot net 'n sekere amount mense mag in die winkel inkom. Seker maar vir die 2 meter afstand ding. Dit was insane. Ek voel regtig hierdie, ek voel soos 'n klein bietjie, ek dink klink nou super lame, bevoorreg om hierdie goed te beleef. Nie bevoorreg nie. Well, maybe. Ek meen this pretty insane. Die mense praat glad nie. Dis alles vir my interessant is. Ek is letterlik natuurlik die enigste bubble back wat daar inloop en die mense groet en vrou gaan het. Mense praat op mekaar nie. Ek dink hulle is te bang. Wat actually nogal sad is, ek denk dit is nou wat ons wat bekort staan, maar julle hierdie weer is insane, dit is legit, ek staan nou, ek wil net, is dit, gewoonlik is dit reën, nie my hare, hardloop kartie, waar is my sambriel, ek het so stadig teruggeloop, ek het hierdie, 2 sakkiekie goedjies dat ek kry het, dit het letterlijk amper 1 uur, nie makkelijk, 2 ure gevat, 1.5, maar dit is amazing, want ek loop terug en dit is donder weer en reën en hoorie goed te pat. Dit is donder weer reën en die wind waai en ek love dat die wind, ek sê ek nog altyd waai, my gedagte is skoon.
En het is, nou my was ek, dit is die lekkerste walk geweest. Al het ek nou pijn, want met al die penne in my voete, het ek obviously baie pijn met die reën. En ek was soos, dit is so pret om in die reën te loop en om die wind op my gezicht te voel en om die penne te voel terwijl ek loop, want dis want ons kan. Want ons kan buiten wees, ons is gezond. Weer een silver lining. Silver lining. Ek love dat ek dit as shit die fan tref, want man, dan kom ek achter, ek is mal oor om in die reën te bestuur. Ek is mal oor die donder weer. Ek is mal oor om met mens brood by stil en te hoor hoe gaan dit met hulle dag. Ek is mal oor om te sien hulle gesig verander wanneer hulle sien iemand stel actually rarig belang in hoe dit gaan met hulle. Life is good, guys. Die lewe is